By Nampo en ek gesels met Nico Brink. Hallo Nico, hoe gaan dit met jou? Ons is baie lekker om hier te wees, lekker om met julle te gesels. Ja, daar is baie gewild in Namibië ook. En hoekom? Hoekom is julle goed? Hoekom is julle goed vir veevoer? Frances, Yara Animal Nutrition is 'n leidende fosfaat produsent en verskaffer in Suid-Afrika. Ons het 'n fabriek wat geleë is in Amanzimtoti, wat naby Durban is. En daar vervaardig ons 'n baie hoë kwaliteit monokalsiumfosfaat en 'n monodikalsiumfosfaat, en waarmee ons nou ook ons B12 uitmeng om ons gemiddelde fosfaattekorte op gronde aan te vul en produksie te maksimaliseer. Ons is ook die verspreider, die grootste verspreider van voergraad urium in Afrika. En dan vervaardig ons melassepoeier en ons is ook die verspreider van ander produkte soos ammoniumkloried en ammoniumsulfaat. En met ons produkte stel dit ons in staat om lekke en te formuleer volgens die behoeftes van sekere areas. So dis vir ons lekker om met roumateriale te kan werk en ons die geleentheid te kan gee om met die grane of die roumateriale wat hulle tot hulle beskikking het, ons produkte mee te kan aanwend, verstaan, om hulle produksie te kan verbeter en jy weet, winste te verhoog. Julle man in Namibië is Johan Pieterse. Dis korrek. Wil jy 'n boodskap gee vir Johan? Maar nou Johan, ons mis vir jou hier so op Nampo 2025. Ons wens jy het 'n draai hier gemaak en ons hoop jy werk daar terwyl ons hier sit. En stry jy nog steeds met ons dat julle bier beter is as ons? Nee. Maar dit hang net af waar ons is, verstaan. Op die televisie kan ons dit nie sê nie. Nee, dis vir ons 'n voorreg om ook in Namibië te kan besigheid doen. En ek glo Johan werk hard daar so, Hy werk baie hard. Die pad is vir ons mooi soontoe en dis ons lekker om met Namibië. So kom kuier weer in Namibië vir ons. Ons het nou kom kuier, nou is dit julle beurt om by ons te kom kuier. Ons sal verseker so maak. Dankie, Nico. Dankie julle.